Genees van angs en vrees. Dit is die titel van hierdie week se insetsel by ons aandienspreek wat deel vorm van ons geneesreeks. Die Here is besig om soveel dinge los te maak, soveel mense te genees, soveel mense geestelike, emosionele healing te bring. En die Here wil jou kom genees van angs en vrees. En dalk sit jy en jy dink, "Ag, ek's nie regtig iemand wat sit met baie angs of vrees nie." Jy sal verbaas wees waar stres in hierdie dinge inkruip. Die Here wil hê ek en jy moet 'n gesonde liggaam hê. Die Here wil ons seën emosioneel en geestelik, maar ook fisies. En daarom wil hy nie ek en jy moet rondloop met angs en vrees nie. Die Here sê meer as 366 keer in sy woord dat ek en jy moet nie vrees nie. Daar's 'n rede daarvoor. Kom vind uit wat die effek van stres, angs, konstante vrees op jou liggaam is en hoe om dit te keer, hoe om dit teen te beklei en om vry te kom daarvan. Dis hierdie Sondag om 5 by die Vibe aandiens. Ons sien jou daar.